baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak. In my kantoor sit sy oorkant my, ons gesels, maar kom agter daar ontbreek 'n vonkel. Ek kom agter dat sy so 'n bietjie terughoudend is. Op 'n stadium vra ek, wat is fout? Wat pla regtig? En die woord kom, Johan, wat kan ek nou eintlik vir die Here doen? Wat kan ek nou eintlik doen om gehoorsaam te wees aan die Here? Ek het nie al die wonderlike gawes wat ander mense het nie. Ek kan nie met mense hierdie wonderlike pastorale gesprekke voer nie. Ek kan nie groot dinge reël en organiseer nie. Ek is nie 'n groot leier nie. Ek is maar stil. Gaan maar met my eie dingetjie aan. Ek kan nie hierdie groot spreker wees nie. Wat kan ek nou eintlik doen? En ek vra so 'n bietjie uit. En ek kom agter dat die persoon hier voor my hierdie absolute passie het om vir die Here te werk, maar sy vergelyk haar heeltyd met ander mense en sê ander mense doen sulke wonderlike goed wat vir die Here, maar sy kan niks daarvan doen nie. En toe kon ons by 'n punt kom te sê, wag 'n bietjie, wat sê 1 of 2 Petrus 1 vers 3 vir ons? En ek wil dit graag vir jou lees. 2 Petrus 1 vers 3 sê, sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe en hom te dien. Dit kom deurdat ons hom ken wat ons geroep het deur sy heerlikheid en mag. Hoor jy? Sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe en hom te dien. So ek kon vir haar vra, ek weet nou wat jy nie het nie. Maar vertel my 'n bietjie, wat het jy? Wat kan jy doen? Wat is daar wat die Here vir jou reeds gegee het? Want die geheim lê daarin. As jy die Here wil dien, dan is die vraag nie, wat kan ek nie vir die Here doen nie? Die vraag is, wat het die Here vir jou gegee? En dit moet jy gebruik. En op die ou end kon ons uitkom daar by dit, dat sy sê ek is goed met administrasie. En die oomblik toe ons daarby kom, toe sê ons, maar goed, waar is daar 'n ruimte waar jy hierdie gawe kan uitleef? En die oomblik toe sy dit ontdek, toe kon sy straal, want toe weet sy, dit wat die Here vir haar gegee het, kan sy gebruik om die Here mee te dien. Ek wil vandag vir jou vra, steek jy dalk ook vas by die goedheid wat jy nie het nie? Ja, ek dink die meeste van ons kan lyste goedheids opnoem wat ons nie kan doen nie. Die vraag is nie wat ons nie kan doen nie. Die vraag is, wat kan ons doen? Wat het die Here vir jou gegee? Wat is die gawes wat hy vir jou gegee het? Wat is die talente? Wat is die ruimte waar jy reeds is wat jy kan gebruik? Ons moenie die fout maak om ons heeltyd te vergelyk met ander en dan voel ons skiet tekort nie. Ons moet eerder gaan kyk wat het God in ons ingebou en ons moet dit aangryp. En dan is die vraag, dit wat die Here vir jou gee het, wat maak jy dan daarmee? Kan ek vir jou aanhaling lees van 'n man met 'n baie snaakse van Hans Oets van Balthazar. Hy het gesê, luister mooi, what you are is God's gift to you. What you become is your gift to God. Kan ek dit weer vir jou lees? What you are is God's gift to you. What you become is your gift to God. So mag ek vra, dit wat die Here reeds vir jou gegee het, vir my gegee het, wat maak ons daarmee om die Here te dien? 'N baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak.